Goeiemôre. Ons vra vir die Hemelse Vader vir reën en ons het laas jaar begin in gebed intree. En Pa gee vir ons mildelik. Hy gee vir ons so baie, hy bederf ons dat van die boere met tubes tussen die mielies speel. En ek vra myself af, Johan, wat doen ons nie reg nie? En ek gaan vir jou sê wat ons moet doen. Want dis die antwoord. Ons word vermoor. So wat doen ons? As my Pa kan reën voorsien, dan sal hy beskerming vir ons voorsien. So wat gaan ons doen? Ek gaan vir jou sê wat ons gaan doen. Ons gaan nie vir 'n leier soek wat oorlog verklaar nie. En wat sê kom ons stel wapens op nie. Ons gaan 'n godvreesende leier soek. En ons gaan hom roep en ons gaan sê asseblief, roep ons en ons kom saam. Luister wat ek sê, saam. Nie by jou huis nie. Saam. En ons buig voor God. En ons smeek God. En ons Vader sal voorsien. En hy sal vir ons die wysig en insig gee om hierdie situasie te hanteer. So Mangus Bakkam, ek weet nie wie jou ken nie. But I ask you, sir, you the leader. Call us and we will come. And the only thing we pray for is for this that I just called now. Not for rain now. Ons vra vir God om ons te help. En as er die een dag is, of die een naweek is, wat jy as 'n Afrikaner en 'n blanke, of jy nou Engels, Portugees, Libanees, Griek is, Engelsman, boer, by mekaar kom, dan is dit daai naweek wanneer ons ons voor God neerlê en ons vir God vra om hom oor ons te ontferm. Uncle Angus, if you read or you see this message, please, sir, I ask you, you make the call and we'll be there, sir. Ek vra ek een en elkeen hierdie boodskap, as dit in jou hart is, dit sal versprei. Ons moet plan maak, ons by mekaar kom. Want ons praat net, maar ons doen nie. Nou hierdie keer kom ons saam by mekaar voor God. Nie om oorlog te maak nie, maar om vir sy genade te pleit. En soos die Engelsman sê, we submit ourselves before the Heavenly Father. Goed gaan, lekker bly.